Hierdie gaan 'n baie vinnige lesie wees, maar ons wil net kyk na wat is identiteitselemente. So dood eenvoudig, basiese terme is identiteitselement is iets wat ek kan maal of plus of minus of deel met 'n ander getal sonder om die ander getal se identiteit of sy grootte te verander. Daai getal se identiteit moet behoue bly. Nou, ons kry verskillende identiteitselemente. Ons kry identiteitselemente wat werk met optel en aftrek en ons kry identiteitselemente wat werk met maal en deel. En jy kan nou myself uitredeneer, maar wanneer ek optel of aftrek, sê nou maar ek sê 8 plus iets moet 8 behoue bly. Ons wil nie 8 se identiteit verander. Of dan nou 8 minus iets wat vir my weer 8 gaan gee. Wat kan jy in daai oop blokkie invul? Die enigste getal wat jy daar kan invul waar 8 gaan behoue bly, is as ek hierso invul 'n 0. So my identiteitselement wanneer dit kom by optelling en aftrekking is 0. Met vermenigvuldiging en deling is dit bietjie anders. As ek wil sê 8 maal iets wat vir my weer 8 gee, of 8 gedeel deur iets wat vir my weer 8 gee. Wat gaan in daai oop blokkie wees? Wat is daai iets wat ek 8 mee kan maal of deel sonder om 8 se identiteit te verander? 8 maal 1 of 8 gedeel deur 1. Dan bly 8 behoue, so die identiteitselement vir vermenigvuldiging en deling is 1.